Goeiemôre broers en susters en vriende op hierdie mooi dinsdagoggend. Ons is in die laaste week van Jesus se lewe en lydenstyd wat ons saam met hom stap. Hierdie baie groot week waarvan daar so baie geskryf is in die Bybel. 'N Mens moet eintlik die evangelies al vier saam lees om agter te kom wat presies op elke dag gebeur het. Maar as 'n mens nou kyk, dan lyk dit asof die dinsdag 'n baie besige dag in Jesus se lewe was. Dat onder andere vier afvaardigings hom kom sien, wat allemaal bose redes was, teen hom was, en mens besef net hoe moeilik dit vir hom moes wees. Dink 'n bietjie in jou eie lewe in, as 'n afvaardiging jou vandag kom sien, en hulle is totaal teen jou, en hulle kom jou sien om, en dat hulle probleme met jou het. Hoe krap dit jou hele dag om? In Jesus' geval het daar vier sulke afvaardigings op daai dag na hom toe gekom, wat met hom kom praat het. En dit vat nie sommer net so nie, dit is 'n lang tyd wat hy met hulle besig was. Maar dan kom daar ook 'n vyfde afvaardiging, dit was 'n groepie Grieke, wat ook in Jerusalem was vir die Paasfees om te kom aanbid, en wat Filippus, want hy het 'n Griekse naam, vra om, hulle wil graag met Jesus praat. En dit was eintlik 'n mooi afvaardiging, maar toch ook moeilik, want net soos wat Petrus by geleentheid vir Here gesê het, Here, ek wil nie, jy moet hierdie pad loop nie, is hierdie vriendelike afvaardiging ook half 'n versoeking vir die Here. Want is lekker om met hierdie mense te praat, maar nou weet hy wat voorlê. Ek lees vir ons in Johannes 12 van vers 20 af. Daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Betsaida in Galilea afkomstig was, gegaan en hom gevra, meneer, ons wil Jesus graag ontmoet. Filippus het gegaan en het vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle, die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Wanneer hierdie afvaardiging nou daar is, wat eintlik hom goedgesind is, dan begin hy praat oor die tyd wat nou kom. Dit verseker ek julle, en dan vertel hy eintlik 'n gelykenis, wat die mens eintlik nie verkeerd kan verstaan. En dis die grootste gebeurtenis vir my van hierdie dinsdag, wanneer hy dit sê, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. En dan pas hy dit onmiddellik op ons toe. Hy sê, dit is net so, 'n koringkorrel kan nie in die stoor bly lê en net so nie. Hy moet geplant word, en wanneer hy in die grond val, en hy sterwe einde aan homself, dan bring hy 'n groot oes in. En hy pas dit dadelik op ons toe. Hy sê, wie sy lewe bo my lief het verloor het, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. En nou praat die Here verder en hy sê, nou is ek diep ontsteld en wat ek moet sê, moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur. Maar jy is hiervoor het ek gekom vir hierdie uur. Vader, verheerlik U naam. Johannes beskryf nie die Getsemane gebeure waar Jesus daar worstel en bid nie, maar hier is amper soos 'n ander Getsemane gebeure. 'N Getsemane ervaring waar hy worstel met sy Vader. Toe daar 'n stem uit die hemel gekom, ek het my naam verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan het en het gehoor het, het gesê daar was 'n donderslag. Ander het gesê engele het met hom gepraat. Toe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld, die Satan, uitgegooi word buitentoe. En as ek van die aarde af verhoog word, is sal ek almal na my toe trek. Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op watter manier hy sou sterwe. En dis ook 'n groot gebeure in Here se lewe hier op hierdie Dinsdag, 'n belangrike dag, wat raak eintlik my draai rondom hierdie gelykenis wat hy vertel in een sinnetjie as hy sê, as 'n koringkorrel in die grond val en sterf, en nie, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. En daarmee sê die Here eintlik, dis die keuse wat hy maak. Hy sal daardie koringkorrel wees wat maar in die grond val en sterwe. Hy sal bereid wees om aan die kruis te sterwe sodat daar 'n groot oes vir God se koninkryk kan inkom. En dit doen hy ter wille van ons. Maar onmiddellik is daar ook vir ons 'n les daarin wat hy dadelik vir ons sê: wie sy lewe bo my lief het, sal dit verloor. Hoe lief het jy die Here? Het jy die Here lief bo alles? Het jy al jou lewe verloor? Want dis wat bekering is. Bekering beteken om aan myself te sterwe. Soos Paulus kan sê, ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my.
dan het ek ook soos 'n koringkorrel geval en gesterwe, om op te staan in 'n nuwe lewe, wat die Here vir my 'n nuwe lewe gee, en ek lewe nou hierdie nuwe lewe, wat ek vir ewig saam met hom sal lewe. Mag die Here vandag vir jou bo alles uitstaan, en mag hy so belangrik in jou lewe wees, dat jy kan sê, ek het aan myself gesterwe, dat Christus in my kan lewe. En dit het die Heilige Gees vir my gegee. Mag die Here jou vandag seën en dit vir jou 'n pragtige dag maak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir daardie Dinsdag. Dankie dat U bereid was om nog selfs in daardie week soveel mense te woord te staan. Nog vir oulaas met hulle te praat. 5 afvaardigings wat na U toe kom. En dankie Here vir hierdie mooi gelykenis wat vir ons eintlik alles sê oor ons eie lewensbekering. Dat ons moet bereid wees om soos Paulus te sê, en nou lewe ek nie meer nie, soos 'n koringkorrel in die grond val en sterwe, het ek aan myself gesterwe, sodat U in my kan lewe. Seën ons vandag, Here, hou ons veilig, ons bid vir ons land, ons bid vir die wêreld in hierdie tyd van nood. Here, waar mense sterwe, Here, dat wanneer daar mense sterwe, hulle na U toe sal kan gaan, omdat hulle alreeds van tevore hulle harte vir U gegee het. Seën ons almal en hou ons styf vas met U liefde. In Jesus naam. Amen. Baie dankie, mooi dag vir jou.